Welkom by die ATKV Tiener Toneel Johannesburg Streeksfeesprysuitdeling 2021. Kom kyk eers saam deur ons kameralens na die topproduksies in die streek. Die nominasies vir beste akteur in 'n hoofrol is: Riley Barfoot as kelner in die produksie Shut Up en Eet Jou Kos deur Hoërskool Swartkop. Harmen Potgieter as Lee in die produksie Speelietjie deur Hoërskool Oosterlig. Janko Meton as Luke in die produksie Diepsee deur Potchefstroom Gimnasium. En Rico Immelman as Delmar in die produksie Fort Beaufort deur Hoërskool Noordheuwel. Die beste akteur in 'n hoofrol tydens die Johannesburg Streeksfees is: Rico Immelman as Delmar in die produksie Fort Beaufort deur Hoërskool Noordheuwel. Die nominasies vir beste aktrise in 'n hoofrol is: Amanda Bunting as Madam Algebra in die produksie Terra deur Hoërskool Nelspruit. Chrismi Roos as Tamara Els in die produksie Wegwêreld deur Hoërskool Noordheuwel. En Veriska van der Merwe as Katie in die produksie Geldjie Asseblief deur Hoër Volksskool Potchefstroom. Die beste aktrise in 'n hoofrol tydens die Johannesburg Streeksfees is: Veriska van der Merwe as Katie in die produksie Geldjie Asseblief deur Hoër Volksskool Potchefstroom. Die nominasies vir beste akteur in 'n ondersteunende rol is: Graham Smith as kelner in opleiding in die produksie Shut Up en Eet Jou Kos deur Hoërskool Swartkop. Banele Twala as Meneer Mbao in die produksie Wat dink jy doen jy deur Hoërskool Randburg. Johnny Patsonyane as Johan in die produksie Wat dink jy doen jy deur Hoërskool Randburg. Die beste akteur in 'n ondersteunende rol tydens die Johannesburg Streeksfees is: Graham Smith as kelner in opleiding in die produksie Shut Up en Eet Jou Kos deur Hoërskool Swartkop. Die nominasies vir beste aktrise in 'n ondersteunende rol is: Mieke Swart as Stella 2 in die produksie Dinge wat ek nie hardop kan sê nie deur Help Mekaar College. Jenna Labeskagni as Astrid in Fort Beaufort deur Hoërskool Noordheuwel. En Anomay Meyer as Lotta in die produksie Fort Beaufort deur Hoërskool Noordheuwel. Die beste aktrise in 'n ondersteunende rol tydens die Johannesburg Streeksfees is: Mieke Swart as Stella 2 in die produksie Dinge wat ek nie hardop kan sê nie deur Help Mekaar College. Die nominasies vir beste ensemble is: Hoërskool Eldoraigne met die produksie Vlugtig. Hoërskool Noordheuwel met die produksie Vier Vingers. En Hoërskool Noordheuwel met die produksie Fort Beaufort. Die beste ensemble van die Johannesburg Streeksfees is: Hoërskool Noordheuwel met die produksie Fort Beaufort. Die nominasies vir die beste hantering van tegniese aspekte is: Hoërskool Hugenote Springs met die produksie Ademtog. Hoërskool Noordheuwel met die produksie Vier Vingers. En Hoërskool Noordheuwel met die produksie Vleissakke. Die beste hantering van tegniese aspekte van die Johannesburg Streeksfees is: Hoërskool Noordheuwel met die produksie Vier Vingers. Die nominasies vir die beste verhoogbestuurder is: Shantay van der Berg in die produksie Wegwêreld deur Hoërskool Noordheuwel. Yuri Boshoff in die produksie Ademtog deur Hoërskool Hugenote Springs. En Lara Martins in die produksie Diepsee deur Potchefstroom Gimnasium. Die beste verhoogbestuurder tydens die Johannesburg Streeksfees is: Shantay van der Berg in die produksie Wegwêreld deur Hoërskool Noordheuwel. Die nominasies vir die beste klankoperateur is: Connor McGill in die produksie Stommerieke deur Hoërskool Noordheuwel. William Pesey in die produksie Vleissakke deur Hoërskool Noordheuwel. Johandré Uys, Nika Taylor en Nairi Beckley in die produksie Diepsee deur Potchefstroom Gimnasium. Die beste klankoperateur tydens die Johannesburg Streeksfees is Connor McGill in die produksie Stommerieke deur Hoërskool Noordheuwel. Die nominasies vir die beste beligtingsoperateur is: Morney Swanepoel in die produksie Stommerieke deur Hoërskool Noordheuwel. Rikus Keilander in die produksie Vleissakke deur Hoërskool Noordheuwel. En Henriette Janse van Vuuren en Lianey Haman in die produksie Diepsee deur Potchefstroom Gimnasium. Die beste beligtingsoperateur tydens die Johannesburg Streeksfees is Morney Swanepoel in die produksie Stommerieke deur Hoërskool Noordheuwel. Die nominasies vir die beste regisseur is: Maritjie de Villiers Knop met die produksie Fort Beaufort deur Hoërskool Noordheuwel. JJ van der Schyff Smal en Bertie Luus met die produksie Ademtog deur Hoërskool Huguenot Springs. Die beste regisseur tydens die Johannesburg Streeksfees is Maritjie de Villiers Knop met die produksie Fort Beaufort deur Hoërskool Noordheuwel. En nou vir die top 3 produksies tydens die Johannesburg Streeksfees. In die derde plek is Fort Beaufort van Hoërskool Noordheuwel. Die naaswenner van die Johannesburg Streeksfees is Ademtog van Hoërskool Huguenot Springs. En die beste produksie van die Johannesburg Streeksfees is Vier Vingers van Hoërskool Noordheuwel. Baie geluk aan elke deelnemer aan vanjaar se ATKV Tienertoneel. Lees meer oor hierdie projek op die ATKV se webwerf. Belê in jouself. Belê in die toekoms. Wees die verskil.